Goeiedag, gedeelte 12, parasha 12, Vayachi, hy het gelewe. Vandaagse thema is, hoekom Jakob, Jakob noem, as sy naam verander het na Israel. Meer as 20 jaar voor die gebeure waarvan ons lees in hierdie weekse parasha, is Isaac en Rebekka se jongste seun Jakob, deur 'n engel, of 'n man gesê in Genesis 32, vers 28, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en met die mense en het oorwin. Hoor gaga, hierdie precieze woorde is later deur Abba Vader self ook in sy eie stem ook bevestig. Ja, Abba Vader sê in Genesis 35 vers 10 self vir Jakob, jou naam is Jakob, jy sal verder nie Jakob genoem word nie, maar Israel sal jou naam wees en hy het hom Israel genoem. Maar het jou ooit achtergekom, selfs nadat Abba Vader vir Jakob gesê het, jy gaan Israel genoem word, gaan die woord aan om Jakob, Jakob te noem. Ja, net in seldsame gevalle is Jakob genoem Israel sy nuwe naam. Hoekom? Is dit nie dalk omdat daar ook 'n Jakob en 'n Israel in my en jou is nie? Dink gou terug die afgelope jaar. Hoeveel keer het die Jakob in jou dinge hanteer? En hoeveel keer het die Israel in jou dinge hanteer? Want sien, daar is 'n verskil tussen Jakob en Israel. En die Jakob in ons moet afneem en die Israel in ons moet toeneem. So as jy studie doen, lyk dit asof Jakob soms 'n selfbejammering of 'n martelaarskompleks gehad het. Bedoelend, hy is geneig om homself as 'n slagoffer in die lewe te sien. Ja, hy is die een wat baie, baie swaar gekry het en wat net die lewe oorleef het, deurdat hy homself doodgewerk het om enige iets te bekom. Hy redeneer, almal om hom kry alles, maar hy moet hard werk en alles doen om bietjie geluk na sy kant toe te laat kom. En die vraag is, is daar nie so 'n Jakob in elkeen van ons nie? Want natuurlik, die werklike rede waarom Jakob alles oorleef het, waarvoor hy te staan gekom het, was Abba Vader se ongesiene beskerming en hulp wat hy elke keer stap van die pad gekry het. 'n Stap wat hy elke stap van die pad gekry het. Maar Jakob het dit nooit regtig raak gesien. En daarom sal hy waarskynlik sy lewenservarings as Jakob beskryf, as ek het die beste gedoen wat ek kon, of ek het altyd probeer doen wat ek dink reg was, of daardie ek het gedoen wat ek moes doen om te oorleef, of miskien selfs ek het dit op my manier maak werk. Jy sien, die Jakobs in ons is die persoon wat ook self beheersing ontbreek. Dis hier waar die eie ek of die siel in beheer is, in plaas van die gees. Want sien, die eerste ding aangaande die siel of die Jakob in my, is my siel, is verskriklik selfsugtig. Die siel se lese is eerstens om myself, nommer 1, te beskerm. Lewe vir jouself, beskerm jouself van seer, want niemand anders gaan jou beskerm nie, en so maak ons dan ook die deur oop vir hoogmoedigheid in ons lewens. Nou, hoogmoed kan verskeie vorme aanneem, soos om jouself die middelpunt te maak tussen 'n groep mense, of om die heeltyd erkenning te soek by mense. Ook om mense te manipuleer om jou jammer te kry. Dis ook emosionele manipulasie. 'n Smartvraatjie. En dan, 'n baie gewilde een van hoogmoed en selfsugtigheid is om te voel jy is te nagekom in jou lewe en daarom skuld die lewe jou. Dis van mense skuld jou of Abba Vader skuld jou. Die ironie is, dan sal Abba Vader jou niks gee nie, want Jakobus 4 vers 6 sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. So die eerste ding aangaande die siel is, my siel is selfsugtig. En Abba Vader leer my die tweede ding aangaande my siel is, my siel moet my gees onderwerp. Ja, Paulus sê in Romeine 9 vers 12, die oudste sal die jongste dien. So Abba Vader gebruik hierdie as 'n beginsel reg deur sy woord. So wat het dit met my siel en gees te doen? Kom ek verduidelik.
Kom ek sê, ek is gebore en lewe 30 jaar hier op aarde, voor ek Yeshua aanvaar as my verlosser en saligmaker. Wie is in beheer van my lichaam, my siel, of is het my gees? Vir daardie 30 jaar, my siel is in beheer. Dan word ek weer gebore, met ander woorde, gebore in die gees, en my gees word lewendig. So wie is dan die ouer een? Die siel is ouer en was in beheer vir 30 jaar voor my gees gebore is. En dan sê Abba Vader se woord, die oudste sal die jongste dien. Met ander woorde, die siel moet die gees nou dien. So wat gebeur is, jy word gered en is weer gebore. Jou gees sê vir jou siel, ek is in beheer nou en ons gaan dinge doen op Abba Vader se manier en volgens sy woord. En jou siel skop ongelooflik daarteen en sê nie, en sê nie sonder 'n geveg nie, en dis die geveg hier binne in ons. Want die vraag is, gaan jy reageer volgens die manier wat jou siel, jou gedagtes, jou wil en jou emosies wil reageer, of gaan jy reageer volgens hoe Yeshua sou reageer het in enige situasie? So wat ek moet doen om te verseker dat my gees, die Israel in my, oor my siel, die Jakob in my heers, is ek moet my gees voed. My gees moet groei en groot word in my. So dink daaroor. Hoeveel tyd spandeer jy per dag op persoonlike dinge? En hoeveel tyd spandeer jy in Abba Vader se woord, in sy teenwoordigheid? En watter een voed jy? Vir wat gee jy tyd in jou lewe? Wat dra meeste prioriteit? Jy sien, as jy meer tyd aan jou persoonlike dinge spandeer as in Abba Vader se woord, voed jy meer jou siel, die Jakob in jou, as jou gees, die Israel in jou. Wat gaan beteken dat jy een of ander tyd gaan wegdwaal van Papa God af. So sonder dat ons weet, daar is 'n geveg tussen jou siel en jou gees, en die vraag is, watter een voed jy? Yeshua sê in Matteus 16 vers 24 tot 25, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe in Hebreeus siel wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe siel om my ontwil verloor, sal dit vind. Dan sê Yeshua ook in Lukas 9 vers 23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem in my volg. Met ander woorde, Yeshua sê daagliks. En Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 31, ek sterf dag vir dag. So is Paulus dan gered elke dag? Nee, dit beteken, hy het elke dag sy siel gekruisig. Hy kom voor die kruis elke dag. So hoor gou, hoekom sal 'n kind van Abba Vader, 'n Israel, ooit Abba Vader se teenwoordigheid wil verlaat om weer soos 'n Jakob te reageer? Hoekom sal jy dit wil doen? Weet jy hoekom? Want jy mediteer en bepyns nie Papa God se woord dag in en dag uit nie. Jy voed jou siel in plaas van jou gees. Deur Abba Vader se woord te lees, te mediteer en te hoor, groei in geloof. As jou geloof groei, is jy gehoorsaam, en as jy gehoorsaam is, wandel jy saam met Abba Vader, en dan sê Abba Vader, sal jy voorspoedig wees in alles wat jy doen. Loof en prys Abba. Dis hier waar die Israel in jou saam met Abba Vader dan wandel in 'n verbondsverhouding. Hoor gou, as jy in 'n verbondsverhouding saam met Abba Vader, die groter verbondsvernoot wandel, is daar dan hierdie volgende kenmerke wat tevore kom, naamlik, nommer 1, 'n shalom vrede wat gehandhaaf word, maak nie saak hoe erg die storm is nie. Presies waarvan Paulus praat in Filippense 4 vers 7 wat sê, en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Met ander woorde, dis 'n innerlike kalmte en gevoel van Abba Vader se voorsiening en beskerming. As jy in 'n verbondsverhouding saam met Abba Vader, die groter verbondsvernoot wandel, is die volgende kenmerk wat tevore kom, naamlik nommer 2, 'n Shimcha. 'n Shimcha gevoel. Shimcha, wat is dit? Shimcha is 'n Hebreëse woord wat beteken daar sien die diep blywende gevoel van vreugde en dankbaarheid in jou lewe. Dis hier waar jy Abba Vader se hand in alles sien
en sy teenwoordigheid tasbaar ervaar in jou leven, waar jy nie anders kan, as om net te sê, dankie, dankie, dankie Abba Vader nie. Dan as jy in een verbondsverhouding saam met Abba Vader, die groter verbondsvernoot wandel, is daar kenmerk nummer 3, wat tevore kom, wat in Hebreeus genoem word, tikwa. Tikwa beteken, daar is hierdie hoop, en daar is hierdie verwachting van Abba Vader, wat self in die slechte situasie iets goed laat gebeur. Maak jy saak wat jy in die gezicht staar nie, jy weet, Abba Vader is by jou en met jou. Dit is een diepe wete, soos Paulus verklaar in Romeine 8 vers 28 wat sê, en ons weet dat dit vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Dan kenmerk nummer 4 wat tevore kom, word in Hebreeus genoem Emuna. Emuna beteken dat maak jy saak wat gebeur nie, jy sal bly staan op Abba Vader se woord. Emuna beteken a firm action towards the will of God. Met ander woorde, dis om perspektief te put uit die saad van die woord wat lewe gee, wat lewend is en aktief is, in al jou lewensuitdagings. Jy sien, Jakob het wel die saad van die woord enthousiasties omhels, elke keer as hy dit gehoor het, en het daardoor die beginconcept van Emuna geloof, sy ontwikkelingsproces beleef. Maar die oomblik wat hy geconfronteer was met 'n moeilike situasie, het hy die goddelike lewenskrag wat in hom gegroei het, afgebreek en elke keer teruggekeer na sy eie vleeslike verdedigingsmeganisme. Maar danksy Abba Vader het uit Jakob 'n Israel tevore gekom. Israel die oorwinnaar, Israel die dankbare en diensbare een. Ja, uit Jakob, 'n Israel, 'n verbondsvernoot van Abba Vader, wat homself nie laat regeer het uit die emosies en uit die vlees nie, maar net laat regeer het op die woord van Abba Vader. Jy sien, Israel kyk verby die onmiddellike uitdagings of krisisse van die lewe wat opduik, of wat ook al hy in die gesig gestaar het, en ervaar Abba Vader sy shalom vrede in die situasie. Hy is dankbaar in die situasie, want daar is hoop en 'n verwagting van Abba, dat hy alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het, omdat hy onwankelrig op Abba Vader se woord en beloftes staan. Hoe mooi is dit nie? Dis wat Israel anders as Jakob inspireer. Dis wat Israel anders as Jakob versterk, bemagtig, verhoog en dra deur elke situasie. Dit stel Israel in staat om die minste gewiktimiseer te voel of om uit die vleeslike en emosies dinge te hanteer. Nee, Israel word gelei. Israel word gerig en bemagtig deur Abba Vader. En daarom oorwin Israel die uitdagings van die lewe, want hy ken sy groter verbondsvernoot in alles. Want sien, ken jy jou groter verbondsvernoot in alles? Maak jy jou baie gelyk. Jy sien, soos Jakob en Israel vir jare en geslagte lank in dieselfde liggaam gebly het, so stoei ons op met die Jakob en Israel in ons. Jy sien, egter in die laaste dae is Israel se gees baie sterk, maar Jakob se liggaam word swak. Jakob se oorblywende tyd op aarde is kort, maar Israel weet dat hy nog nie alles gedoen het waarvoor hy op aarde hier is nie. Die Jakob in ons moet dus vinnig leer wat die Israel in ons beteken of behels, om die tyd reg te gebruik tot eer en verheerliking van Abba Vader se koninkryk, want die dae is min en die oes is groot en die arbeid is min. Paulus sê in Efesiërs 5 vers 15 tot 21, pas dan op dat julle nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul.
spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van onze Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Jy sien, by Israel is daar geen afleiding, geen mededingende loyaliteite of kompromie nie. So tabernakels kind van Abba, hoekom nie doodgaan aan die ou Jakob nie? Ja, daar is tyd vir die Jakob persoonlikheid en benadering tot die lewe om af te neem en vir die Israel persoonlikheid en benadering tot die lewe om toe te neem. Hoekom nie 20 die volgende jaar jou eie plan en wil neerlê en eerder dinge en prioriteite in plek stel wat Abba Vader se koninkryk sal bevorder nie? Kan ek jou vra, hoekom nie die nuwe jaar wat voorlê volgens die wêreldse kalender jou eie plan en wil neerlê en eerder dinge en prioriteite in plek stel wat Abba Vader se koninkryk sal bevorder nie? Hoekom nie sy hand in verbond vat en alles doen om hom te behaag nie? Abba roep jou om in verbond saam met hom te wandel, waar jy shalom, shimsga, tikwa en emuna geloof sal ervaar. Wat is jou keuse? Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Vader, jy is die skepper van my hart en ek loof en ek prys U. Dankie vir die woord wat lewe gee en wat die voeding vir my gees is. Meer en meer van die vars manna, van die verborge manna. Vader, kom was my met die woord en kom leef die droom deur my. Vader, ek kies vandag om aan U vas te kleef. U is die prioriteit in my lewe en daar is niks meer belangriker as U in my lewe nie. Meer en meer en meer van U. Ek bid dit alles in Yeshua, Hamaseach se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom. Goeiedag tabernakelskind van Abba. As jy weekliks hierdie preke wil ontvang, gaan volg ons Facebookblad en ons YouTube kanaal en jy sal dit weekliks kry. Mag jy shalom dag hê. Shalom.